Omgewing vir hulle skep waar hulle tuis kan wees, maar ook kan glo, like, glo en groei in hulle self. En ja, en toe word ek primaria gegaan daarvoor. Dit was moeilik, maar die beste deel van alles, en ek sê dit letterlik nog gister vir 'n vriendin, die beste deel van alles is in daai oomblik het ek nie besef dat die druk wat ek daai tyd ervaar het, obviously self gegaan vir die druk, maar die druk wat ek daai tyd ervaar het, soveel sou bydra tot wat ek vandag doen met my lewe. Die admin, die emosionele intelligensie wat mens moet opbou om met mense te werk, die stabiliteit wat jy in jou eie lewe moet, jy weet, verseker om te kan uitgaan en ander te kan lei. Het my so groot voorberei vir onderwys, want dit is presies wat ek vandag doen. Jy lei jou klaskamer, jy moet daar wees vir jou kinders, jy moet daar wees vir jou kollegas, maar jy moet ook weet hoe om jou eie stabiliteit te beskerm, jou eie hart te beskerm. So.